Wees 36 in die woestyn. Byna 40 jaar lank verdwyn die Israeliete uit die oog in die onbekendheid van die woestyn. En die dae van ons trek, sê Moses, van Kades Barnea af totdat ons oor die Spreitseere het gegaan het, was 38 jaar. Totdat die hele geslag, die krygsmanne Hy deelaar omgekom het soos die Here hulle dit gesweer het. So was die hand van die Here dan ook teen hulle om hulle uit die laar te vernietig totdat hulle omgekom het. Deuteronomium 2:14 en 15. Gedurende daardie jare is die volk gedurig daaraan herinner dat hulle onder die misnoe van God was en die opstand te Kades het hulle God verwerp en God het hulle ook 'n tyd lank verwerp omdat hulle ontrou was aan die verbond het hulle nie die teken van die verbond naamlik die besnydenis ontvang nie deur te begeer om na die land van hulle dienstbaarheid terug te keer het hulle bewys dat hulle die vryheid onwaardig was en daarom is die Paasfees wat ter herinnering van hulle verlossing uit die slaawediens ingestel is nie gevier word nie. Die voortsetting van die tabernakeldiens het egter getuig dat God sy volk nie heeltemal verstoot het nie. Ook het hy aan al hulle behoeftes voorsien. Toe hy die geskiedenis van al hulle omswervings verhaal, het Moses gesê: "Die Here jou God het jou geseën in al die werk van jou hand. Hy ken jou trek deur hierdie groot woestyn." Nou 40 jaar lank was die Here jou God met jou. Geen ding het jou ontbreek nie. En die loflied van die Lewiete, soos deur Nehemia opgeteken, gee 'n duidelike beskrywing van God se sorg oor Israel. Selfs gedurende die jare van verwerping en ballingskap. Selfs toe het Hy in die groot barmhartigheid hulle tog nie verlaat in die woestyn nie. Die wolk kolom het nie bedags van hulle gewyk om hulle op die pad te lei nie en die vuur kolom ook nie snags om vir hulle die pad te verlig waar hulle langs moest trek nie en die goeie gees het u gegee om hulle te onderrig en die manna het u nie van hulle mond teruggehou nie en dan hulle water gegee vir hulle dors en 40 jaar lank het hulle onderhou in die woestyn Hulle klere het nie versluyt en hulle voete nie geswel nie. Nehemia 9:18 tot 21. Die omswervinge in die woestyn was nie net as 'n oordeel oor die opstandelinge en die klaards bedoel nie, maar dit moes ook as onderrig dien om hulle voor te berei vir hulle intrek in die beloofde land. Moses het aan hulle gesê: "Erken dan in jou hart dat die Here jou God jou onderrig sodat hy sy seun onderrig tot jou verootmoediging en beproeving om te weet wat in jou hart is of jy sy gebooie sal hou of nie en hy het jou laat honger lê en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan dit genoem hem 8 vers 5 2 en 3 hy het hom gevind in 'n woestynland en in 'n woestebearld vol gehuil van die wildernis hy het hom omring op hom aggegee hom bewaak so sy oogappel in al hulle benoudheid was hy benoud en die engel van sy aangesig het hulle verlos Deur sy liefde en deur sy medelye het hy hulle verlos en hy het hulle opgehef en hulle gedra al die dae van die ou tyd. Deuteronomium 32 vers 10 en Jesaja 63 vers 9. En tog getuig die hele geskiedenis van hulle lewe in die woestyn van niks anders as opstand teen God nie. Ten gevolge van Korag se oproer moes 14000 Israeliete met hulle lewensboot. Boonop was daar afsonderlike gevalle wat van dieselfde gees van veragting van die gesag van God getuig het. Een keer het die seun van 'n Israelitiese vrou en 'n Egiptenaar, een van die gemengde skare wat saam met Israel uit Egipte land opgetrek het, sy eie deel van die kamp verlaat en na die van die Israeliete getrek en aanspraak gemaak op die reg om sy tent daarop te slaan. Die wet van God het hom dit belet omdat die nakommelinge van die Egiptenare tot die derde geslag toe uit die vergadering uitgesluit is. Hy Israeliet het hierteen beswaar gemaak en die saak is na die regters verwys. Hulle het teen die oortreder besluit. Hy was woedend oor hierdie beslissing en het die regter gevloek en inspekteer in die naam van God belaster hy's dadelik voor Moses gedaag die gebote gegee hy wat sy vader of moeder vloek moet sekerlik gedood word eksodus 21 vers 17 maar daar was geen voorskrif vir so geval nie die misdaad was so vreeslik dat hulle gevoel het god moet self 'n bevel gee Die manne het dus aangehou totdat die wil van die Here vasgestel kon word. God het self die vonnis uitgespreek en op sy bevel is die lasteraar uit die laar uitgeneem en doodgesteenig. Diegene wat getuie was van die sonde, het hulle hande op sy hoof gelê en sodoende plegtig getuig dat die aanklag teen hom waar was. Daarna het hulle die eerste klippe gegooi. En toe het die volk wat daar bygestaan het, gehelp om die vonnis te voltrek. Daarna se wet vir gelyksoortige gevalle afkondig. En met die kinders van Israel moet jy spreek en sê: As iemand sy God vloek, sal hy sy sonde dra, en wie die naam van die Here laster, moet sekerlik gedood word. Die hele vergadering moet hom sekerlik stenig. Die vreemdeling Net soos die kind van die land as hy die naam laster moet hy gedood word Levitikus 24 vers 15 en 16 Daar is mense wat die liefde en regverdigheid van God in twyfel sal trek weens die swaar straf vir woorde wat in drif gespreek is Maar sowel liefde as regverdigheid eis dat daarop gewys moet word dat woorde wat uit kwaadwilligheid teenoor God gespreek word 'n groot sonde is. Die straf wat die eerste oortreder getref het, sou verandere waarskuwing wees dat die naam van God in eer gehou moet word. Indien hierdie man se sonde nie gestraf was nie, sou ander se sedes daardeur bederf geword het en die gevolg sou die verlies van baie lewens gewees het. Die gemengde skare wat saam met Israel uit Egipte weggetrek het, was 'n voortdurende bron van versoeking en moeilikheid. Hulle het voorgegee dat hulle afgodery afgesweer en die ware God aanbid het, maar hulle vroeë opvoeding het hulle gewoontes en hulle karakter gevorm, en hulle was in 'n mate van die afgodediens en gebrek aan eerbied vir God besete. Dit was gewoonlik hulle wat moeilikheid veroorsaak en eers te gekla het. En nou hulle het die laar met hulle afgodiese gewoontes en klagtes teen God deursuur. Kort nadat hulle na die woestyn teruggekeer het, het daar 'n geval van Sabbatkennis voorgekom. En die omstandighede was sodanig dat die geval besonder strafwaardig was. Die Here se aankondiging dat hy Israel sou onterf het 'n gees van opstand verwek. Een van die mense wat kwaad was omdat hy uit die Kanaan uitgesluit sou wees, het hom voorgenem om die wet van God uit te tat en het dit gewaag om die vierde gebod in die Openbaring te oortree deur op die Sabbat brandhout te soek. Gedurende nou hulle verblyf in die woestyn is die Israeliete ten strengste belet om op die sewende dag 'n vuur aan te steek. Hierdie verbod was nie in Kaanon van toepassing nie. Want die uiterstes van die weer kon dit soms nodig maak om 'n vuur aan te steek. Maar in die woestyn was dit nie nodig om 'n vuur vir verwarmingstoeleindes aan te steek nie. Hierdie man se daad was 'n moedswillige, opsetlike oortreding van die vierde gebod. Dit was geen sonde van onbedagte onkunde nie, maar van blote vermetelheid. Hy sou Pieter daad betrap en aan Moses gebring. Daar's reeds beveel dat sabbatskennis met die dood gestraf moes word. Maar daar's nie geopenbaar hoe die vonnis voltrek moes word nie. Moses het die geval aan die Here voorgelê en die antwoord was: Die man moet sekerlik gedood word. Die hele vergadering moet hom buite kandelaar stenig. Nommer 15 vers 35. Die twee sondes Ootslastering en sabbatskennis is op dieselfde manier gestraf omdat albei van veragting van die gesag van God getuig het. Daar is in ons tyd baie mense wat die sabbat van die skepping as 'n Joodse instelling verwerp en beweer dat dit nie meer trou met word die doodstraf vir die oortreding daarvan toegepas moet word. Maar ons let op dat Godslastering op dieselfde manier as sabbatskennis gestraf is. Moet ons dan tot die gevolgtrekking kom dat die derde gebod ook afgeskaf moet word omdat dit net op die Jode van toepassing is? Nogtans geld die argument aangaande die doodsvonnis ewe seer vir die derde en die vyfde. En wat dit betref, verbeina al 10 gebooie in dieselfde mate as vir die vierde gebod. Alhoewel God die oortreders van sy wet deesdae nie met die dood straf nie, verklaar sy woord tog dat die loon van die sonde die dood is. En wanneer die laaste vonnis voltrek word, sal daar gevind word dat die lot van diegene wat sy heilige gebooie skend, die dood is. Dwarte die hele 40 jaar in die woestyn is die volk elke week deur die wonderwerk van die manna aan hulle heilige verpligting teenoor die Sabbat herinner. Dit het hulle egter nog nie tot gehoorsaamheid gelei nie. Of skoon hulle hulle nie so openlik en op sekte kan oortredings skuldig gemaak het as diegene wat so beslis gestraf is nie. Is die eise van die vierde gebod nogtans nie stiptelik nagekom nie. My sabbate dit alle untuig. Hesegiel 20 vers 13 tot 24. Dit word onder ander as rede aangevoer waarom die eerste geslag uit die beloofde land uitgehou is. Nogtans het hulle kinders die les nie geleer nie. Hulle die Sabbat gedurende die 40 jaar van hulle swerwinge in so 'n mate van onagsaam dat God, hoewel hulle nie die land Kanaan belet het nie, verklaar het dit hulle onder die heidene verstrooi sou word nadat hulle hulle in die beloofde land gevestig het van Kades af het die kinders van Israel na die woestyn teruggekeer en aan die einde van hulle verblyf in die woestyn kom die hele vergadering in die woestyn van Sin in die eerste maand en die volk het in Kades gebly nommer 20 vers 1 Daar het Miriam gesterf en daar is sy begrawe. Van daardie vreugtevolle toneel aan die oewers van die Skelfsee, toe Israel al dansende en singende die seëge van Jehova gevier het na 'n lewenslange swerftog in die woestyn tot die graf neer te daal. Dit was die lot van miljoene wat met groot verwagting uit Egipte weggetrek het die sonde het die beker van seëninge voor hulle mond weggeruk sou die volgende geslag die les leer ondanks dit alles het hulle verder gesondig en nie aan sy wonders geglo nie elke keer as hy hulle gedood het het hulle na hom gevra en teruggekom en God gesoek en hulle het daaraan gedink dat God hulle rots was en God die allerhoogste Hulle is 'n loser. Psalm 78 vers 32 tot 35. Nogtans het hulle nie opreg tot God bekeer nie. Hoewel hulle wanneer hulle vyande hulle getuie het by hom hulp gesoek het wat alleen in staat was om hulle te help, het hulle hart nie aan hom vasgehou nie en was hulle nie trou aan sy verbond nie. Maar hy is barmhartig. Hy versoen die ongeregtigheid en verdelg nie en dikwels wend hy sy toorn af en hy daaraan gedink dat hulle vlees was 'n wind wat weggaan en nie terugkom nie verse 37 tot 39